Vanaand sluit ons ook ons reeks af van Challenge Accepted. Maar ons het so 'n bietjie iemand wat by ons kom kuier, wat 'n groot uitdaging vir haar het. Wie van julle die WhatsApp boodskap gekry? Nee, net 'n paar, dankie, daar's 'n paar. Wie van julle die rugby gisteraan gekyk? Great. Okay, nee, ek wil net hê as ons haar nooi om bietjie met ons te kom gesels, moet julle fokus op wat God in haar lewe gedoen het met vir haar en haar geroep het en hoe God haar geroep het, al stuur hy haar Japan toe. Okay? Hou net dit in gedagte. Okay? Fokus net op die op dit wat ons wonderlike God wat haar stuur en haar gaan bemagtig. Maar voor ons by haar uitkom en voor ons 'n bietjie gaan hoor, jy weet, 'n werklike lewendige getuienis hoor iemand hier wat vir ons 'n bietjie vertel. Wil ek gou vir julle 'n vraag vra. Wie van julle weet wat is 'n Nokia 3310? Soos iemand, daar's 'n paar. Okay. Nou Nokia 3310, kom sit dit gou daarso op die skerm. 'n Nokia 3310 is daai een daar aan die linkerkant. Wie het al so een gesien of stories gehoor as ek is, nê? Ha, wie het wie een gehad? Ja, dis 'n great, fantasties. Ek ook, nê? Hulle is wonderlike fone. Hulle sê dat die hamer van Thor waarskynlik gemaak is uit dieselfde materiaal as Nokia's. Daai goed kan dit nie breek nie. Hulle is fantasties. Maar vanaand wil ons vir jou vra, is die vraag, is jy 'n 3310 tipe Christen of is jy 'n smart Christen? Is jy 'n smartphone Christen? En ek gaan net so 'n bietjie 'n paar vrae vra, 'n paar goed met julle deurgaan en dan vir julle vra of wat se foon julle dink die beste in is. Kom ons hoor gou, wie dink die Nokia is die beter foon tussen die Nokia en sê maar enige smartphone, Android. Hier is een hand, hier's 'n paar. Okay, kom ons check gou hierso. Hier's 'n paar. Die volgende paar skyfies gaan vir ons 'n bietjie meer vertel hiervan. Kom, kyk hier eers een gou. Battery life. Hoe lank hou meeste van julle fone? Wie sien hou die hele dag? Ek praat van die hele dag, is nie pap aan die einde van die hand. Okay, fantasties. Kyk gou hierso. 1 week. Jy het jou charger verloor want jy het dit so min gecharge. Okay? Sê gou ja, die ding is een dag, nê? Nee? Dis wat jy het. Kyk gou die volgende ene. Clear, nê? Nee? Jesus. Kyk gou hierso. Nee? Jy kon allerlei covers skryf hierdie goed, nê? Nee? Oral waar jy is. Die coolste goed, enige iets kon jy kry. Jy kon nuwe covers opsit en so. En die volgende skyfie, jy moet nou maar kies. Jy moet gaan en dan sê hulle vir jou, dis die goed wat daar is en so. En ek praat nie van jy kan beskermingshulseltjies goedjies vir hom koop met ander kleure nie. Die foon self se kleur kon jy verander. Die foon self, vang jy, verstaan jy? Nee, jy doen nie, man. Dit is ontsettende cool ding gewees. Okay, kyk die volgende ene. As jy jou foon verloor, wie van julle weet hoeveel kos 'n smartphone deesdae? Wie wil raai? Ja, rondom, dis wat jy is, nê? Nee? Check gou hierso net. 20 euro het hierdie ou voor sy gekoop. Weet jy, nee, jy het waarskynlik nog iemand geken wat 'n ekstra foon gehad het. Maar as jy jou smartphone verloor, $600. $600. Wie van julle het al kon en kan gaan na 'n winkel toe, 'n smartphone kontant koop en dan soort van ha, jy het dit wel een mens. Fantasties. Check gou die volgende ene. Hierdie is great, dropping a phone. Wie het al hulle smartphone gedrop, hè? Ja, check wat gebeur met hierdie ene. Niks nie. Al goed bons. Nee. Maar as jy jou smartphone drop, smash. Wie het so 'n security feature op hulle foon? Ek so gekraakte skermpie, regte ene, want niemand steel daai fone nie. Niemand soek hulle nie. Okay, gou, ek dink is die laaste ene. Booting up. Ja, wie wag vir ewig vir jou foon om soort van net registreer en alles en so, nê? Nee? Daai Nokia's, 8 sekondes. As jy maar gesit het, dan het hy 'n patroontjie gemaak en so, ek dink is die handjies gewees. Blokkie handjies, nê? Nee. Het hy so gemaak? 8 sekondes en 'n gewone smartphone gemiddeld 22 sekondes wat jy moet wag. Dis 'n leeftyd. Jy weet hoeveel jaar mors jy moet jy wag vir jou smartphone. Wie sien dit al in water geval? Ha? Yes, sir. Check lekker gou hierso. Hierdie jy droog dit soos met 'n haardroër of gewoon 'n bietjie rys of whatever, hè. Hy goed, hou nie op nie. En dan die volgende ene. Natuurlik weer $600. Jy moet 'n nuwe ene koop. Ek dink is die laaste ene. Okay, wie dink nou die Nokia 3310 is 'n beter foon as die ander ene? Want julle is almal verkeerd. Want smartphones is nog steeds beter as die Nokia 3310. Laat ek nou vir jou sê hoekom, want jy hoef nie in die bank in 'n ry te staan nie, jy kan jou bank
details en goedjes doen, verander zelfs van jou foon af. Jy hoef nie na die fliek toe te gaan om fliekkaartjies te koop, en jy boek dit van jou foon af. Jy hoef nie te soek vir die goedkoopste vliegtuigkaartjies van reisagentskap na volgende reisagersagentskap toe nie. Jy soek dit op jou foon, jy Google dit net. Jy praat met mense teen die fraksie van die prys wat 'n SMS jou kos. Jy kan die hele wêreld sien, jy GPS daar so, jy het nie meer kaarte nodig nie, jy kan foto's neem, jy kan goed record, wat is, daar het ek iets, huh? Oh. Daar is 'n klomp goed wat jy jou smartphone voor kan gebruik, wat jy nie op 'n 3310 kan doen, jou smartphone is beter, maar net as jy jou smartphone soos 'n smartphone gebruik, oh, en die beste is, lang terug, moes jy 'n toukie vat en hom inplak by jou rekenaar, dan het hy so aaklige geluid gemaak, en dan het jy die internet gehad, so een streepie op 'n keer. Jou selfoon het nou vinniger internet, as wat ons eerste huisrekenaar gehad het. Jy het die internet, die wêreld se kennis is in jou handpalm. Maar as jy jou smartphone net gaan gebruik om oproepe te maak en SMS te stuur, wat se foon is beter ene? Nokia, definitief. Huh? Nokia. Dit is definitief die beste, maar hoeveel van julle gebruik julle smartphone net vir SMS stuur en oproepe maak? Niemand doen mee nie. Ons pas aan. Nou, vanavond wil ek 'n bietjie hierdie metafoor gebruik en vir julle vertel, ons Christenskap, ons geloof is soos om 'n smartphone te hê. Ons geloof, die vryheid wat ons het, veral in 'n land soos Suid-Afrika, maak ons vry om te kan bid net waar ons wil. Ons hoef nie hierna toe te kom te bid nie. God is nie hier nie. Ons hoef nie 'n sekere tyd van die dag te bid nie. Ons hoef nie op ons knieë noodwendig te bid op 'n maatjie op pad Jerusalem toe of something nie. Ons is vry. Ons kan in die oggend bid as ons opgestaan het of wanneer ons gaan lê. Ons kan dit doen oor middagete of in pauses. Daar's niks wat ons keer nie. Ons geloof is aanpasbaar. Ons geloof kan aanpas by ons tipe lewens. Op wat werk vir ons. As jy nagskool werk, dan kan jy nog steeds die Here aanbid en hom leer ken op ongelooflike maniere. En as jy deur die dag werk, as jy skool toe gaan of by die kantoor is, as jy op vakansie is, ons het 'n smart geloof. Ons het 'n geloof wat ons in staat stel om vry te kan wees en ons Christenskap saam met ons te dra net waar ons gaan. Maar baie van ons Christene lewe maar asof ons 'n Nokia 3310 het. Ons gebruik dit net om te bid, Bybel te lees en kerk toe te kom. SMS te stuur en so, en dan is ons battery lewe ontrent net so lekker 'n week, en dan Sondag kom weer, en dan bid ons weer en so, en dan voel ons weer veilig, dan voel ons het die Christen ding gedoen. Maar as dit is wat Christenskap vir jou beteken, is ek bly, ek wil dit is 'n, nee ek is nie bly nie, ek is hartseer vir jou. En daai ou is ook ontsteld daaroor. Daai ou is reg. Jy sien, hy voel waarskynlik dalk soos ek voel oor dit. Jy sien, want as jy 'n Christen is, net omdat jy bang is iets sleg gaan met jou gebeur of jy gaan hel toe en jy dink jy moet net lees en Bybel lees en bid en kerk toe gaan en dan is jy gered en dan is jy klaar, dan verstaan jy iets van Christenskap, want dit is belangrik vir ons om dit te doen. Maar dan mis jy die vryheid wat ons het in Jesus. Dan mis jy alles wat Jesus vir ons kom doen het en hoe vry jy is om jou talent en jou gawes en jou passies uit te leef. Daar is hierdie verhaal in die Bybel. Kom ons op die volgende skyfie, Johannes 10. Ek wil vir julle lees, dit verseker ek julle, wie nie deur die hek en die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower, maar hy wat deur die hek ingaan is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop, die skape luister na die herder se stem, hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. Hierdie is die metafoor wat Jesus gebruik, want die mense met wie hy gepraat het, weet hoe lyk skape, weet hoe jy skape moet veilig hou, weet dat jou skape luister na jou as jy hulle eienaar is. Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'N dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Jy sien, wanneer ons
soos 'n 3310 tipe Christen lewe, dan is ons soos hierdie skape, wat bly is dat die herder daar is, dat daar 'n kraal is, dat ons kan veilig wees. En dan gaan ons in by die kraal, en dan bly ons daar, en dan doen ons die minimum, die goed wat ons dink nodig is om ons te red. En ons kyk na die Bybel as hierdie boeie, as hierdie goed wat ons vastbind, hierdie goed wat ons keer om sekere plekke te gaan en sekere goed te doen. En ons mis die vryheid wat ons het in Christenskap. Ons mis die vryheid wat Jesus vir ons gee. Ons mis die vryheid wat die Heilige Gees vir ons gee en ons in staat stel om te kan uitleef en te kan doen. Jy sien, want as jy mooi kyk hierso, dan sê Jesus, net gou op die vorige gedeelte, sê hy daar so in vers 9, dat hierdie skape, dat as jy daar ingaan by hierdie skaap, ag, by hierdie kraal, dan sal jy gered word, maar nie net om al binnen te bly nie. Jy sien net veilig al binnen nie, hy sê, hy sal in en uit kan gaan en weiding kry. Jy hoef nie net hier naartoe te kom, om seker te wees dat God lief is vir jou nie. Jy hoef nie net jou Bybel te lees en te bid, en dis al in die minimum goedjies wat jy moet doen, om so dat God net gelukkig is met jou nie. Jy hoef nie God gelukkig te maak nie, dis nie die type God wat ons dan bid nie, dis 'n God wat vir jou passies gee, en drome gee, en talente gee. En dan die volgende sin, en ek wil dit beklemtoon, ek wil dit daar opsit, 'n dief kom net steel en slag en uitroei, en Jesus sê, ek het gekom, so dat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Jesus het gekom vir my en vir jou, so dat ons die lewe kan hê en dit in oorvloed. Jy sê, want wanneer ons dit klik, dan kom ons achter dat ons, wanneer ons longboard gaan ry, en ons vriende by die parkie kry, met ons longboards, dat Jesus saam met ons kan gaan. Dat ons ons Christenskap saam met ons kan dra, in die manier hoe ons praat, in die manier hoe ons omgee vir ander ouens. Ons kan Jesus saamvat wanneer ons muziek gaan maak, wanneer ons muziek gaan luister, wanneer ons na 'n partytjie toe gaan, wanneer ons skool toe gaan, werk toe gaan, huis toe gaan, wanneer ons doen waarvan ons hou. Ons hoef nie net dominees en jeugwerkers en sendelinge te word om 'n kind van God te wees nie, om vry te wees nie. Jesus kom en maak ons vry sodat ons kan wees wie hy ons gemaak het om te wees, met ons unieke talente en ons unieke gawes. Die uitdaging vanavond is vir jou. Ek weet nie waar jy is nie, dalk wonder jy nog oor hierdie Christen ding, of dalk is jy die skaapie wat dalk net in die kraal kom wegkruip. Die uitdaging is om te besef dat Jesus gekom het, soos hierdie vers vir ons sê, so dat ons die lewe kan hê en dit in oorvloed. Jy sien, want wanneer ons lewens vir God gee, nie net ons sondagaande en ons stilte tyd nie, wanneer ons elke dag, elke minuut, van elke uur, van elke dag, van elke week, van elke jaar van ons lewens vir God gee, dan gaan God goed doen met ons lewens wat ons nie van kan droom nie, wat jy nie kan indink nie, wat die planne en die drome wat jy nou vir jou lewe het, so klein sal dat lyk. En dis waar Karin 'n bietjie vanaand met ons gaan gesels. Ek en sy het saam geswat, ons het saam begin, en is fantasties om te hoor hoe die Here haar gelei het en haar op goed gestuur het. En die drome wat ons gehad het, toe ons as eerstejaars, as 19-jariges begin het, was, ek weet nie, waarschijnlijk om die goedjies waarvan ons gelees het, oor jeugbedienings, dit iewers te kan hê in 'n kerk. Maar ons het nooit eers gedink aan die liefde en die verhoudings en die energie en enthousiasme van mense wat ons gaan leer ken nie. Ons het nooit gedroom oor die plekke waar ons gaan gaan nie, die goed wat ons gaan beleef nie. En ek wil graag hê julle moet vir Karin verwelkom. Kom, ons geef haar 'n hande klap. Sy gaan vir ons so 'n bietjie meer vertel van wat God in haar lewe gedoen het en hoe God se droom waar geword het vir haar. Dankie, Karin. Naand julle, eerstens wil ek baie, baie dankie sê dat ek vanavond hier by julle kan kom kuier. Dit is vir my amper te goed om waar te wees om te glo dat daar so 'n kerk kan wees langs so 'n ongelooflike setting. Julle is baie bevoorreg. Ek bly in die Vrystaat, so julle kan verstaan. Mense, ek kom vanavond met julle gesels van 'n organisasie genaamd Missie Japan. Ek weet julle gemeente ken al vir Stefan van der Walt, dis een van ons sendelinge wat werk vir Missie Japan. Maar sedertdien my hierdie jaar is ek ook voltyds in diens van hierdie organisasie. En ek gaan kortliks net vanavond my story met julle deel oor hoe ek al opgeëindig het. Maar eerstens wil ek net vir julle 'n bietjie agtergrond gee rondom Japan en hoekom het die moeite werd is om daan toe te gaan. Nou julle ouens, ek weet jy, dis seker 'n teerpunt vanaand om Japan voor julle te noem, maar please be with me. Eerstens wil ek julle aandag vestig net op 'n gedeelte in Jesaja 60. Nou,
Ek weet nie wie van julle bewus is van hoe die Japaneese vlag lyk nie. Hy is mos 'n spierwit vlag en dan het hy 'n bloedrooi kol op. Dankie, is baie goedjies hiervoor. Maar toe die Here met my destyds begin praat het oor Japan, het hy baie met my gepraat oor die vlag van Japan. En ek wil net graag vir julle 'n gedeelte uit Jesaja 60 uitlees, wat ek julle regtig vanaand wil uitdaag om te gaan lees, as jy dalk 'n tydjie het, oor die gebed wat die Here vir my gegee het vir Japan. Ek lees van vers 1 af vanuit Jesaja 60 vir julle. Die ding se opskrif is, nasies kom na jou lig toe. Kom, Jerusalem, laat skyn jou lig, vir jou het die lig gekom, die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Nasies kom na jou lig toe en die konings van die na die glans toe van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. Kyk rondom jou, kyk, hulle kom allemaal by mekaar, hulle kom na jou toe. Jou seuns kom van ver af en jou dogters word met liefde gebring. Jy sal dit sien en van vreugde straal. Jy sal bewe van blydskap, want die rykdom van die see word joune. Die skatte van die nasies kom in jou besit. Nou julle ouens, as jy die deursnee Japanees vra oor sy vlag, dan sal hy vir jou eerstens sê, hy beskou homself as deel van 'n uitverkore volk, it's the land of the rising sun. So hulle glo hulle is 'n baie spesiale nasie, want die son het heel eerst oor hulle land opgekom. Ok, dis die eerste ding as hulle na 'n vlag kyk. Tweede ding wat hulle sien as hulle die vlag sien, is hulle dink aan hulle keiser. Want hulle aanbid hulle keiser as 'n god. So hy is vir hulle tipe van 'n son, wat ook oor 'n land opkom en wat hulle aanbid. Maar Jesaja 60 het duidelik vir my kom oopbreek wat die Here se gebed is vir Japan. En dit is dat hy daai son van hulle wil verander en dit wil skuif na die fokus toe van Jesus Christus. En hy wil soos 'n son oor daardie nasie opkom en deur hulle duisternis kom breek en lig in daai nasie instraal. En dis absoluut my gebed vir die deursnee Japanees. So as jy volgende keer daai vlag sien, bid dit saam met my. Maar julle ouens, hoekom is dit nodig om in Japan te werk? Hoekom is dit belangrik dat ons soontoe gaan? Ek is 'n baie visuele mens, so ek wil heel eerste net vir jou 'n goeie prentjie skets van hoe Japan lyk. Ek meen, toe ek begin het met my passie en my storie met Asië, het ek nie besef presies hoe lyk Japan nie. En dit is eintlik 4 eilande. Nou, as jy heel bo kyk in die kaart, sal jy Hokkaido sien. Nou, Hokkaido is die area waar jy gaan ski. En jy gaan drink wyn daarso en jy gaan nou vakansie daarso. So dit is basically soos die Weskaap van Japan. OK? Jy gaan soontoe vir vakansies, baie lekker daar. Dan het jy hierdie vet eiland deel wat hulle Yokohama noem. OK? En dis waar ons ook Tokyo sien, wat die hoofstad van Japan is. En hulle praat ook daar van die Kanto plein. Nou om julle idee te gee, die Kanto plein is 'n verskriklike dig bevolkte area. Ons praat hier van soos 35 miljoen mense in 'n paar kilometers wat letterlik op mekaar bly. Dis ook die een area waar die minste Christene voorkom. So dit is net 'n bietjie meer interessante detail vir julle van Yokohama. En dan kry jy die klein eilandjie hieronder, Shikoku. Nou, hy is belangrik, want dis waar mis Japan werk. Nou, Shikoku eiland is baie bekend vir hierdie boeddhistiese pelgrimstog wat al die boeddhiste een keer per jaar gaan stap. Dis soos die Mekka vir 'n moslim. Ok, so as jy 'n boeddhist is, wil jy hierdie gaan doen, dan gaan stap jy na hierdie 80 punte toe en dan voel jy nou na die tyd baie trots oor jouself. En dit is vir hulle baie belangrik om hierdie te gaan doen, maar dit beteken ook dat Shikoku eiland 'n boeddhistiese eiland op hierdie stadium is. Daar's bitter min Christene en daarom voel ons as Miss Japan is dit vreeslik belangrik om uit te reik na hierdie eiland toe en Christenskap vir hulle daarin te bring. Dan het jy ook Kyushu aan die einde van Japan, heel onder. En ons werk ook nou en dan daar, dis meer jou plattelandse streek. So hou nou daai prentjie in gedagte as ons verder oor Japan gesels. Nou ouens, mense vra vir my baie keer, hoekom Japan? Karen, hoekom het jy 'n behoefte om letterlik 24 uur te vlieg na 'n land toe, om in 'n 7 uur tydsverskil te gaan sit, om al jou mense agter te laat, om nie jou vriende en familie vir ten minste die volgende 5 jaar te sien nie? Hoekom Japan? Daar is 'n Kailicha, daar is 'n Soweto, daar's genoeg nood af in jou straat wat jou kan besig hou. Hoekom het jy die behoefte om na Japan toe te gaan? Nou julle ouens, dis eenvoudig.
Die statistieke sê vir ons dat minder as 1% van Japan Christene is. Daar is 1 sendeling vir elke 56.000 mense in Japan. Nou as jy na daai statistieke luister, dink jy ek gaan baie werk hê. Ek dink ook ek gaan baie werk hê. Die deursnee Japanees het nog nooit van Christus gehoor nie. In Suid-Afrika sê ons vir onsself dat 79% van hierdie bevolking hulle self Christene noem. Nou kyk, ons kan praat oor daai statistiek en hoeveel mense waarlik hulle Christenskap uitleef en wat se tipe, weet, Christen jy is, soos Jan so mooi vanaand vir ons verduidelik het. Maar basies, wat ek vir jou sê is, in Suid-Afrika het jy 'n groter kans om vas te loop in die evangelie en iets van Jesus Christus te hoor, as wat jy ooit in Japan sal hê. Daarom is dit belangrik dat ons na hulle toe uitreik, julle. Die geleentheid is nou. Julle ouens, en as ek na hierdie foto kyk, is dit vir my min of meer ook die prentjie van hoe die Japanese kerk op hierdie stadium lyk. Hy is leeg. En as hy lidmate het, is hulle oud. En as daar lidmate is, dan is hulle bitter min. Dis klein gemeentekies. Julle ouens, om julle idee te gee, 'n mega gemeente, soos 'n groot gemeente vir hulle, 'n Moraletta Park of 'n Helderberg gemeente, is so 60 lidmate. 'n Normale gemeente sal so 20 lede hê. So hulle is piep klein gemeentekies en hulle is besig om te verouder. Daar is nie jong mense nie. Hulle het nodig om iemand soos my oor te stuur wat werk in jeugbediening om hulle te gaan help om jeugbedienings daar te begin. So as ek nou hierdie prentjie kyk, wil ek dit regtig verander in die volgende 10 jaar en net daarom 'n bietjie meer siele in die kerke kry in Japan. Nou, ek vertel julle graag van die sendelinge wat ons reeds daar het wat werk in Japan en wonderlike werk doen. Heel eerste, Gys en Linda. Nou, Gys en Linda werk as onderwysers in 'n Christelike meisieskool in Kochi, is 'n stad in Shikoku eiland ook. En Gys en Linda het eintlik 'n amazing story, want Linda is 'n kinderhuiskind. Linda is destyds deur haar ouers weesgelaat en sy is toe ingeneem deur haar dominee. En hy het homself vreeslik oor haar ontferm en sy het toe gaan onderwys swat, waar sy toe vir Gys ontmoet en die twee trou toe. Hulle is toe lus vir 'n avontuur en hulle besluit, hulle gaan dan sommer na Japan toe gaan om onderwysers daar te raak. Maar weet hulle wat die mooi ding is om te sien en te beleef? Is om te sien hoe God Linda se storie gevat het en vandag gebruik tot eer en verheerliking van sy koninkryk. Want nou werk Linda met meisies wat getraumatiseerd en mishandeld is, en party van hulle is kinderhuiskinders. En hier bring die Here haar weer na 'n plek toe, waar sy haar lig kan straal in daai donkerte, in Japan van alle plekke. Wat sê ek vir jou daardeur, jy wat hierso sit in die banke vanaand? God kan jou stikkende storie vat, en hy kan iets amazing daarmee maak. Moet nooit God onderskat nie. Hy kan met enige iets werk. Die moontlikhede is groot, julle. Dan vertel ek julle graag van die volgende sendingpaar, die Van der Walt, wat die Gordons Bay gemeente seker ken. Nou, Stefan werk as 'n pastoor by Tokushima gemeente, en dis meer jou tipe plattelandse kerkies daar in Japan, waarvan hy deel is. En dan is Karina besig met die kinderbediening daar, so wat hulle noem Happy Kids. Nou, onlangs het hulle vir Stefan gevra of hy sal bereid wees om Grieks in Japanees vir die Japaneese kweekskoolstudente aan te bied. Hy het vir hulle gesê, hy dink dis bietjie wild, so toe sê hy, hy gaan dit maar skiep, maar hy sal op die ander vakke fokus. Ek dink dit was 'n wyse besluit gewees. En dan het ons vir Karina, wat werk met die kinders, en dit is ook merkwaardig om te sien hoe die Here haar gebruik, want met haar 4 kindertjies kon hulle hierdie bediening begin, waar hulle basies vir Japaneese kinders Engels leer. Want wat jy nie besef van Japan nie, is daar is regtig nie Engels nie. Geen grappies nie, daar is regtig nie Engels in Japan nie. So wat hulle doen, is hulle gebruik Engelse klasse om die evangelie aan kinders te vertel. En op daai manier kom daar kinders en ma's na die klasse toe. En dan hoor die kind die evangelie en die ma hoor ook die evangelie. En baie keer dan begin al twee die kerk bywoon en so bekeer hulle. En dan in die proses, volgende keer bring ek vir pa en vir boetie en vir ouer boetie en ouer sissie saam en so bekeer 'n gesin. En so kom meer gesinne kerk toe. So is eintlik amazing om te sien die klein goed wat die Here vat en iets ongelooflik daarmee maak.
So en aan die Oktober hierdie jaar, wat nou volgende maand is, trek Stefan na Kobe toe. Daar waar die Kobe beef vandaan kom en steek wat julle allemaal so van hoor. Hy gaan in daai stad bly en dan 'n docent voltyds by die kweekskool wees. Nou julle ouens, mense vra my baie keer, Karen, nou hoekom nou juist jy? Hoekom moet jy Japan toe gaan? Nou vir 2 jaar het Karen ook gevra, Here, hoekom ek? Want as jy my destyds gesê het dat ek 'n sendeling gaan wees, ek vir jou gelag het. Want vir my was sendelinge weird mense. Dis mense op yskasmagnete wat katte vashou of ongelooflik baie kinders het. En ek kon nie sien dat dit my toekoms moet wees nie. Maar die Here het 'n emosin, so toe roep hy vir Karen. Weet julle waar hy begin om met my te praat oor Japan? Dit was op die randomste plek. Ek was op 'n roeitrip gewees. Ek het besluit ek wil 70 kilo saam met vriende gaan roei. En ons doen toe die Van der Kloof Dam. Okay, nou dis nie impressive nie. Wat impressive is, is die feit dat Karen nie kan swem nie. En toe sy nou nie verdrink het op pad terug van hierdie roeitrip nie, toe was sy redelik beïndruk met onsself. Maar soos wat ek inroei julle, weet julle wat is die vreemdste gedagte wat heel eerste by my opkom? Soos wat ek klaar maak. Van alles wat ek op daardie stadium kon dink, praat die Here kliphard met my in daai oomblik en hy sê vir my, Karen, jy gaan nie meer lank by Andrew Murray gemeente werk nie. En dit het my heeltemal uit die blou tyd getref. Want op daardie stadium was ek 'n jeugwerker in diens van Andrew Murray gemeente in Johannesburg gewees. En hier kom hierdie gedagte absoluut out of nowhere net by my op. Ek vat toe hierdie gedagte en die Here begin toe al hoe harder met my praat in die volgende paar maande oor 'n nuwe seisoen wat aanbreek. Karen, daar kom 'n nuwe seisoen en ek gaan jou skuif. Karen, daar's 'n nuwe seisoen op pad. En Karen, neem die Here toe ernstig op en sy begin bid oor hierdie saak en wag op die Here om vir haar te wys waarna toe hy haar volgende wil skuif. En ek wag en ek bid. En ek bid en ek wag. En ek wag en ek bid en ek bid en ek wag en ek hoor niks. En dis amper 2 jaar. En op 'n dag gaan sit Karen by die Here en sy's kwaad. Want dis ook iets wat ons Christene nie vir mekaar erken nie. Jy mag kwaad raak vir die Here en jy mag dit vir hom sê ook. En ek gaan na die Here toe en ek sê vir hom, waar wil pa my hê? Sê my asseblief, ek kan nie meer wag nie. Want as jy my ken, sal jy weet ek's nie baie geduldig nie. En ek bid hierdie gebed en ek sê vir die Here, Here, ek gee nou nie meer om waarna toe U my stuur nie. Of dit nou Sirië, Witbank, Kimberley of Kaapstad toe is, stuur my net asseblief, want ek kan nie meer wag nie. Nou daar was 'n baie brawe gebed, want ek het nie geweet hoe die Here hom gaan antwoord nie. Daai nag gaan slaap ek en ek droom die hele aand van Japan. Ek staan die volgende oggend op en ek dink, joh, dit was weird. Ek moes seker iets op TV gesien het, iets het vasgehaak in my onderbewussyn, maar ek gaan hierdie net afskryf, want dit is net te vreemd. Maar julle, Japan was nog nie klaar met my nie. Want die volgende 2 weke wat ek binne gegaan het, oral waar ek gegaan het, het ek in Japan vasgekyk. So as ek die TV aansit, is dit Japan. As ek gaan fliek, is dit Japan. As ek met 'n vriendin gesels, is dit Japan. Dis Japan, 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 Japan. En Karen voel sy gaan van haar kop afraak. So ek stap by my een vriendin se huis en ek sê vir vriendin, ek dink ek is besig om mal te raak, ek dink ons moet bid, help my asseblief, ek dink die Here roep my Japan toe. En gelukkig is my vriendin 'n groot kind van die Here, so ek kon dit van haar vra en ons het toe saam gesit en gebid en sy sê toe vir my, maar kom ons vra vir 'n teken. As hierdie van die Here af is, kom ons vra vir hom om dit te bevestig. En ek sê vir haar, dis reg, dit maak sin. Kom ons vra dan, as hierdie van die Here af is, dat hy my ouers harte sal voorberei. En ons bid dit toe en ons los die saak toe daar. En ek gaan aan met my lewe. Nou 2 of 3 weke gaan verby en Karen, nou moet julle kop hou. Karen is genooi na swaar se ma se 60ste. Okay? Maar dit is nie vreemd in die stryd om familie nie, want ons kuier so oor en weer by mekaar. Ons is mal oor mekaar, so ons kuier gereeld saam. So Karen gaan nou van Johannesburg af waar sy bly, Pretoria toe, waar die partytjie is. Maar ek stop sommer nou by my ouer huis om saam met my maal na die partytjie toe te ry. Maar julle, nou moet julle ook in gedagte, ek het nou nie regtig met my ouers in hierdie tydperk gepraat nie. Ek sal mos nog glad nie net na my ouers toe stap en vir hulle sê, ek het hierdie gevoel dat ek na Japan toe moet gaan nie. Dit is nie net inligting wat jy sommer rondgooi nie. So ek stap in my ouer huis in en die eerste woorde waarmee my pa my toe groet, skok my toe vreeslik. Want soos ek inloop, groet my pa en hy sê vir my, wat soek jy hier?
Ek sê van, pa, wat is een vreemde vraag is dit? Ons moet nou op pad naar die partijkie toe. Ek kyk my so aan, hy sê vir my, hoekom is jy nog nie in Japan nie? En ek raak ijskoud. En die Here sê vir my, my pa bevestig toe dat die Here vir hom gesê het, ek moet Japan toe gaan. Nou goed, ek weet nou die Here het bevestig, ek moet nou gehoorsaam wees, so toe gaan soek Karen al wat organisatie is op wat werk in Japan. Nou noem dit, OM, YWAM, ach man, al die organisaties wat jy al van gehoor het. Ek skryf honderde e-mails, ek sê vir mense, luister hier, ek voel ek is geroep om na Japan toe te gaan, waar begin een mens, help my asseblief. En ek krijg geen reaksie nie. En dan gaan weer tyd voorbij en ek wacht en niks gebeur nie. En op een dag is ek weer moedeloos jong, ek sit in my kantoor en ek denk by myself, ek het seker verkeerd gehoor, want hoe kom krijg ek nie reaksie nie. En uit die bloute uit, kom Miss Japan by my op. En nou in retrospect weet ek, het was die Heilige Gees wat met my gepraat het. Maar ek besluit toe, as dit bestaan, gaan ek hierdie Google. Want Google is my vriend, hy kan vir my sê. Ek tik in Miss Japan. Volgende oomblik, pop Stefan van der Walt sy blog op. En ek kry sy e-posadres. En ek skryf vir hom ook dieselfde type e-mail. Maar ek verwag nie reaksie nie. Julle, hy skryf in rekordtyd terug. En hy sê vir my, kontak onmiddellik vir Dr. Gideon van der Walt. Nou, ek het vir julle fotokie saamgebring van hoe hy lyk. Hy is die oom met die grys hare en die brilletjie. Nou, Karen bel toe vir Dr. Gideon. En hy antwoord die foon om vir my te sê, Karen, jy is laat vir die aansoekproses. Ek sê vir hom, wat is die aansoekproses? Hy sê, ons is op soek na 40-jarige getrouwde kappel, beide predikante wat na Japan toe kan gaan as sendelinge. Ek luister die story so en ek dink, jy, maar dis mos nou nie Karen nie. En hy eindig die oproep om vir my te sê, jy is nummer 11 in die rij. Ek toch, ach nee wat, hier mors ek my tyd. Maar jylle, langs die kort, 14 December 2014, toe lei my foon. Toe sê Gideon van der Walt vir my, hy wil my graag sien vir 'n gesprek. Karen sê toe, okay, gesprek is goed, so kom ons praat. En ek stem toe in om hulle 15 januari te gaan sien vir 'n gesprek. Die gesprek gaan toe so goed, dat hy op 'n stadium vir my sê, Karen, eindelijk is hier jou onderhoud. En eindelijk wil ons vir jou sê, jy is die kandidaat wat ons na Japan toe wil stuur. En eindelijk wil ons by jou hoor of jy bereid sal wees om oor 2 weke saam met ons na Japan toe te vlieg. Nou kyk op daai stadium toe gegil ek vir hom. Toe sê ek vir hom, jy verstaan nie, ek werk in kinderreise, ek kan nie net op 'n vliegtuig spring en Japan toe gaan vir 2 weke nie. Toe sê ek vir hom, as ons hierdie gereel kan kry, vat ek het as nog 'n teken. Julle, binnen 2 weke, kry ons die hele besigheid gereel. Dit kom toe uit dat my collega een van die mans op die bestuur ken, en Gideon ons kerkraadsvoorsitter ken, en ek 'n visum binnen 2 dae gereel kan kry, en daar is Karen op 'n vliegtuig op pad na Japan toe. Nou hierdie is 'n baie belangrike foto, want dit is die foto wat geneem is vir 'n baie belangrike gesprek. En dit was die gesprek waar hulle my voorgestel het, as die potensiële sendingskandidaat. Nou daai oggend toe ons stop vir die lokaal, kyk Stefan my toe so aan en hy sê vir my, Karen, this is it. As die Japanese nou vir jou nee sê, is dit nee. Maar die bal is nou in die Japanese se hande. Ons kan net vanuit Afrika se kant af die proses so ver dryf. En ek sê daar en ek dink by myself, Karen, al wat jy eintlik het, is hierdie ongelooflike weird story. En voordat ons in die lokaal instap, gee hulle vir ons die agenda aan. En is in Japanese. En hulle verwag, jy kan het actually lees. En die volgende oomblik vat hulle my CV en hulle werk met 'n rooi pen deur my CV. En ek tog by myself, Karen, wat soek jy? En hulle gee toe vir my geleentheid om myself voor te stel en te praat. Maar julle, ek sê altyd, jy weet, jy dink terug na 'n oomblik in jou lewe wat groot is. Jy weet, jou top 5. En jy gaan hulle seker deur jou lewe by mekaar maak. Soos 'n matriek afskeid, of toe jy akademiese span gehaal het, of toe jy leier geword het, of toe jy getrou het, of 'n kind gekry het, ek weet nie. Whatever jou top 5 is. Maar as ek moet dink aan my top 5, is daai beslis op die lysie. Want die volgende oomblik, toe ek begin praat het daai dag, neem die Heilige Gees daai gesprek oor. En daai Japanese mans, wat nooit emosie wys nie, bars in trane uit. En hulle huil, ons allemaal huil snot in trane. Soveel so dat die vergadering tot orde moes roep, ons allemaal moes uitstuur, dat ons allemaal net gaan gewee ons neuse kon gaan poeier en so, terugkom en verder vergader. Toe ek terugkom te sê hulle vir my, Karen, ons weet jy is die kandidaat vir wie ons gebid het, ons weet die Here het jou gestuur, en ons geef jou 6 weke om hieroor te dink. En ons is toe daar weg.
Nou julle van daar af het my pad met julle begin waar ek die koste bereken het of ek kan ja sê vir Japan. Want as ek ja sê, is dit ten minste 5 jaar. Ek gaan 2 jaar net 'n taal moet aanleer. Dis dalk lewenslank. Wie weet hoe my toekoms gaan uitdra as ek hier voor ja sê. Dis groot besluite. In die tweede laaste aand sit ons in Kobe in 'n hotel en dis toe die storie breek oor die 20 Christene wat so wreed deur ISIS op die Egiptiese strande vermoor is. En hierdie storie breek nou oral in Japan, want dis groot nuus, want net 'n rukkie terug het hulle een van die Japaneese so wreed vermoor. So die Japaneese is redelik sensitief rondom ISIS en alles wat met hulle aangaan. So hierdie storie is oral, dis seën en oral waar jy gaan. En ek kyk hierdie storie so en dit ontstel my vreeslik. En op 'n punt, toe sê die Here vir my baie duidelik, Karen, dit kon jy in daai oranje overall gewees het. En toe weet ek, die Here het nooit vir Karen gesê, Karen, tot hiertoe is ek bereid om met jou op pad te stap en nie verder nie. Met die Here was dit altyd 'n geval van alles of niks gewees nie. So as ek, as sy kind sê, ek het hom in my hele hart lief en ek sal enigiets vir hom doen, moet ek ook bereid wees om te sê, Here, dis alles of niks vir u nie. So toe weet ek, ek moet ja sê. So toe aanvaar ek die beroep na Japan toe en sê dit in my hierdie jaar werk ek voltyds in diens van Missie Japan. Maar julle mense vra vir my, hoekom nou? Julle as Missie Japan werk al 45 jaar in Japan. Wat se verskil gaan dit maak as jy nou oorgaan? Julle, die antwoord is eenvoudig. Vir die eerste keer is al die Japaneese se afgode besig om te val. Alles wat hulle staat gemaak het al die jare. Hulle ekonomie is besig om in mekaar te stort. Die natuurlike ramp is een na die ander op die Japaneese. As nie die 2011 ramp is nie, is dit die ongelooflike vloede wat hulle nou ervaar. Hulle sit met selfmoordsyfers wat skokkend is. Die hoogste selfmoordsyfer is tussen die ouderdom van 8 en 11 jaar oud. 'n derde van die land weet nie hoekom hulle bestaan nie. Hulle soek lewenssin. Dis nou of nooit. Met die ramp van 2011 het ons gesien hoe die Christendom kon inbeweeg in Japan en vir die eerste keer die evangelie inbring. Want die Japaneese, sy eie mense het na hulle gekyk, selfs hulle keiser en vir hulle gesê, dis nie nou die tyd om jouself te bejammer nie, dis nou die tyd om sterk te staan. Nou julle daai die Japaneese wat deur daai ramp was gebreek. En hier kom hierdie Christene in en hulle kom gee vir hulle liefde. Hulle versorg hulle, hulle gee om vir hulle. En die Japaneese kon na die Christene toe draai en sê, maar hoekom gee julle om? Ons eie mense is nie eers hier of stel belang in ons nood nie. En toe kon die Christene sê, maar weet jy wat, dis omdat Christus my eerste lief gehad het. En ek wil jou voorstel in hierdie Christus. So die Japaneese is vir die eerste keer reg om die evangelie te ontvang. Die tyd is nou. En julle, dis nog 'n foto wat geneem is by Tokushima gemeente. Soos julle kan sien, dis 'n klomp ou mensies. Hulle is pragtig, hulle is dierbaar. Maar hulle is oud. En weet julle wat is ook 'n ding wat interessant is van die Japaneese kerk is, daar sit jy met 'n eerste of 'n tweede generasie Christen. Dis nie soos in Suid-Afrika waar jy nie eers kan terugdink waar jou familie begin het om die Here te aanbid nie. Jy weet nie eers eintlik hoeveel geslagte om terug te tel nie. In Japan is dit nog 'n vreemde konsep. Hulle kan nie eers groot daar's kerkgeboue waar die Here kan aanbid nie. Ek deel graag twee stories met julle voor ek afsluit van wat gebeur het toe ek in Japan was. Hierdie foto is geneem by die kinderbediening by Tokushima gemeente. Nou soos julle kan sien is ek daar heel agter waar ek een van die watte vashou. En daai oggend het ek basies nou maar net ingegaan en gaan kyk wat Stefan hulle alles doen met hulle bediening. En daai oggend kom maar 'n seentjie in. Nou kyk as jy nou my size was toe jy so 5 was, dan was Power Rangers 'n groot ding. Ek dink Jans en Adel sal absoluut yes. Hulle sal goed verstaan hoe passievol mens was oor Power Rangers. Nou hier stap 'n seentjie in en hy het Power Ranger mannetjies by hom. So obviously is ons sommer vinnig beste chommies. En die seentjie kom sit by my en die ma ook. En ek en hierdie seentjie speel Power Rangers. Maar die volgende oomblik stap Karina na my toe en sê vir my, Karen, doen net asseblief 'n bietjie moeite met hierdie vrou, want ons weet dit gaan nie goed by huis nie. Sy is nie 'n lidmaat van hierdie gemeente nie, maar sy kom nogals gereeld deesdae. Ons het gehoor dat haar man haar mishandel en gaan sleg by die huis. So reik net asseblief 'n bietjie uit na haar toe. Ek sê dis reg. Nou kyk, julle moet verstaan, op baie stadium kan ek nul Japanees praat.
So al wat ek het is hierdie baie vreemde gebarentaal wat ek en sy nou mag gebruik. En ek en die seentjie speel Power Rangers. En ek en die seentjie speel Power Rangers en die sessie maak klaar en die ma en die seentjie gaan weg. Maar julle wat merkwaardig was is toe die seentjie vir 'n tweede keer opdaag met sy ma, met sy Power Rangers en ons speel toe weer Power Rangers. Wat amazing was, is toe sy die derde keer daai dag opdaag, weer met haar seentjie, weer met sy Power Rangers. En ons doen weer presies dieselfde. Ek meen, ek kan nie woord vir die vrou sê nie, maar sy wil net die hele tyd by my sit. Sy wil net die hele tyd by my wees. En ek kom terug en ek is Suid-Afrika en ek vertel hierdie vir 'n vriendin. En ek vertel vir haar hoe random het was dat die vrou my net nie wil uitlos nie en sy hele tyd by my sit en hele tyd by my wil wees. En ek en hierdie seentjie nou net so lekker connected. En my vriendin kyk my so aan, sy sê, Karen, onthou een ding. Jy as gelowige is besig om die Heilige Gees in te dra waar ook al jy gaan. Daar waar jy is, kan 'n ongelowige onmiddellik jou hoop, jou lig en die Heilige Gees binne jou aanvoel. Hulle weet nie wat jy het nie, maar hulle weet hulle soek dit. En sy sê vir my, Karen, my gebed vir jou bediening in Japan is, dat het sal wees soos die vrou wat aan die Here se kleed gevat het, en onmiddellik genesing ervaar het, al het die Here vir niks gesê nie. En dis ook my gebed vir die sendeling en die christene wat in Japan beweeg, dat daar waar hulle gaan, dat die ongelowiges onmiddellik die aanraking van die Heilige Gees sal kry, en dat hulle genees sal word, en sal omdraai en sal vra, maar wat is dit wat jy het? Julle daar gesegde wat sê, take me to your leader. En dis regtig my gebed vir die Japaneese. Nou die laaste storie wat ek met julle wil deel. Soos julle kan sien, ek is die enigste vrou op hierdie foto. Ek wil graag julle aandag vestig op die derde man van links met die rooi das. Nou, omdat ek die enigste vrou is en dit Japan is en daar baie ander stel reëls is wanneer dit kom by vrouens en vergaderings, het ek baie vinnig besef, as ek dit veilig wil speel, moet ek kyk wat my kollegas doen en dan doen ek presies dieselfde. So wat Karna basies gedoen het, sy het gekyk hoe haar kollegas optree en dan doen sy nou maar wat hulle doen. So by die een vergadering stap my kollegas in en hulle gee drukkies vir almal. En ek tog okay. Ons gee vandag drukkies. En Karna begin op 'n punt en sy deel drukkies uit. En sy kom toe by hierdie man met die rooi das aan en hy is soos die hoofman bo 10. Kyk, hy is baie belangrik. En Karna gee vir hom 'n drukkie. En die volgende oomblik begin hierdie 60-jarige man onophoudelik giggel, soos 'n skooldogtertjie. Nou onmiddellik weet Karen sy het iets verkeerd gedoen, maar sy weet nie wat nie. En soos wat ons in die kar later klim, kan Stefan hulle nie ophou lag vir my nie. En ek sê vir hulle, wat is so snaaks, wat het ek gedoen? En Stefan kyk my so aan en sê, Karen, besef jy dat daai man se vrou hom nie eers 'n drukkie gee nie, en jy gaan staan en druk jy aan hom. En ek tog o aarde, o genigtig, hier het Karen nou totaal al 'n blooper geslaan. Wat gaan sy nou doen? Die Japaneese gaan haar nie meer wil hê nie. Maar julle weet wat was so merkwaardig gewees is om weer te sien hoe die Here daai gevat het en gebruik het. Want sedertdien daai insident, elke keer wat daai man my gesien het, het hy gehardloop na my toe en sy drukkie kom haal. En ons het hierdie ongelooflike band in die proses gebou. Die tweede laaste dag kom daardie man na my toe en hy bring vir Stefan saam en hy sê, sal Stefan asseblief vir ons tolk, want hy wil iets baie belangriks vir my sê. En ek staan toe daar en hier begin hierdie man vir my vertel en hy sê vir my, Karen, jy kom na 'n stikkende land toe. Hy sê, jy kom na 'n eiland met baie seer. Ons het gemeentelede verloor, party van ons gemeentelede is gestremd gelaat, ons kinders is geweldig getraumatiseerd. Hy sê, jy kom in 'n baie slegte tyd na Japan toe, en jy kan nie op 'n beter tyd kom nie. Hy sê vir my, jy is soos 'n vars briesie wat oor Japan waai. Nou julle ouens, mense dink baie keer hier wat in Suid-Afrika sit, hoe kan ek betrokke raak as ek hier sit en Japan is daar duisende kilo's ver? Dit is eintlik baie eenvoudig. Daar's 3 maniere. Heel eerstens, en die belangrikste is, ondersteun ons emosioneel. Mense dink altyd hulle hoor van 'n sendeling, dit gaan oor geld. Dit gaan nie oor geld nie, dis soveel meer as dit. Eerstens het ons nodig dat julle ons hier in Suid-Afrika ondersteun en dra in gebed en ons aanmoedig. Dit vat letterlik 'n Facebook boodskap of 'n e-mail of 'n Skype sessie om ons aan daai kant aan die gang te hou. Ons het nodig dat die Suid-Afrikaanse kerk van sê, "Gou julle, ons dink aan julle, bid vir ons." Het gaan goed hierdie kant, veel geluk met jou verjaarsdag, hoop jy het 'n amazing dag, ons hou jou in ons gebede. En julle dan op 'n geestelike vlak,
kan jy vir ons bid. Jy kan vir ons intree. Ons onderskat regtig die krag van gebed. Ons as sendelinge kan nie werk as die Heilige Gees nie saam met ons werk nie. Die Heilige Gees doen die werk, ons is net die instrumente. Elke keer as jy bid, is jy 'n sendeling saam met ons in die veld. Jy maak die Heilige Gees los in Japan, en die Heilige Gees raak mense se harte aan, en maak hulle harte oop vir die evangelie. Ons het nodig dat jy aan die kant op jy knie bly. So ek wil jou uitdaag, elke keer as jy in die straat te jou tabakkie sien, of jy eet sushi, of jy kyk rugby en jy wil huil, moenie op die Japanese skree nie, bid vir hulle. Bid asseblief vir hulle. Bid vir die sendelinge wat aan daai kant werk, julle. Die ouens wat daai kant die werk moet doen en vooruit moet gaan. Bid vir die organisasies wat reeds daar betrokke is. Ek ben, ons sit met geweldige statistieke teen ons. Julle gebede dra ons. En dan natuurlik finansieel. Maar dis vir jou 'n saak wat jy met die Here kan uitklaar. Of jy voel jy wil bydra tot Missie Japan en die werk wat ons doen. Die lekker ding wat ek vir jou vandag kan sê is, ons is nie 'n fly-by-night organisasie nie. Ons is al die laaste 45 jaar in Japan. En ek sal elke maand vir jou skryf as jy vir my geld gee. En jy sal presies sien wat ek doen terwyl ek daar is. En wat ek met jou geld maak. Dis baie lekker. So julle ouens, ek wil vir julle baie dankie sê dat ek vanaand my storie met julle kan kom deel het. Ek het pamfletjies gelos daarna by die koffie en ek wil jou uitnooi, asseblief, vat 'n pamflet, sit dit op jou yskas. My gesiggie is daarop. Bid asseblief vir my as jy die yskas deur oopmaak en die melk uithaal. Ek sal dit vreeslik waardeer. Baie dankie vir die geleentheid. Hou jy kat vas of is jy daar saam met al jy baie kinders? Kom maar die kinders, kom ek sê twee. Ek wil julle uitnooi om na die tyd saam met Karen te gesels en hierdie drukkies wat harte verander gaan voel, gaan half jou ene. Sy sal 'n bietjie in die saal kuier saam met ons. Vandag saam met ons afsluiting het ons, hier is die vrywaring ook net, ek weet nie hoe oud daai chips is nie. Maar julle kan vir julle pakkies kry daarvan, al die hot chocolate wat nog oor is, wat met die Winter Wonderland geskenk is. Asseblief julle, kry hot chocolate, maak vir mekaar hot chocolate, kuier en vra vir mekaar en al die vrae wat julle het oor Missie Japan en al die dinge. Maar voor sy gaan sit en ons die afkondigings doen, kom ons bid vir haar. Kom ons bid vir haar as gemeente. Ons bid vir haar en die sendelinge, saam met wie sy werk, die ander sendelinge wat ons gemeente ondersteun. So as jy wil, en jy is gemaklik daarmee, steek jou hand uit na Karen toe, as 'n simbool, as 'n teken dat ons vir haar en haar bediening en ander bid. Here, ons vra dat U vir Karen sal seën. Sal seën in dit wat sy gaan doen, en daar waar sy gaan. Here, dat U haar sal gebruik, haar drukkies en haar krag en haar tyd en haar Power Rangers spel, Here, om harte te verander. Here, mag U vir haar lei. Mag U vir haar moed inpraat wanneer dit dalk eensaam raak, wanneer die pad moeilik raak. Here, mag U ons gebruik om haar te bemoedig. Mag U ons herinner aan haar op 'n daaglikse basis, elke keer wanneer ons 'n sushi special gaan geniet. Here, mag ons haar en die ander sendelinge seën. Mag U hulle seën, mag U vir hulle wonderwerke laat beleef. Mag hulle vir ons vertel. Ons wat baie keer dink dat wonderwerke nie gebeur nie. Ons wat dit baie keer mis. Here, mag ons geïnspireer wees deur die stories en die dinge wat hulle gaan beleef. Here, ons stuur haar ook. En ons stuur ons gebede en ons gedagtes ook saam met haar. En saam met al die sendelinge reg oor die wêreld. Ons bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie. Dankie, Karel.